uitsending op die radar. Ek is Pieter de Klerk. Ons gaan vanaand voort met lering. Ons het nou so 'n bietjie gesels, nie so 'n paar keer lekker net gesels, sonder baie tekste en sonder dat ons baie hoef te dink, maar vanaand gaan ons voort. En wat ek gaan oor gesels oor die volgende paar weke, is oor die boek Daniël. Daniël is 'n besonderse boek, want dit is 'n Ou Testamentiese boek, wat totaal aansluit by die Nuwe Testamentiese boek van Openbaring. Nie net sluit dit aan by Openbaring nie, maar dit sluit natuurlik ook aan by ander boeke. En maar die Daniël is uniek. So ek gaan begin gesels oor Daniël, maar dit gaan 'n paar weke vat. Nou, ek gaan eers begin om die grondslag te lê. Dit help nie ons duik net aan die diep kant en ons kan nie swem nie. So ek wil eers by die vlakkant begin, en wat bedoel ek daarby? Ek bedoel maar dood eenvoudig. Daniël is 'n boek van profesie. Nou, profesie is verskriklik interessant. Maar as jy nie die fondasies het van hoe om dit te interpreteer nie, hoe om daarna te kyk nie, dan het jy 'n probleem. Dan word die Bybel amper vreesaanjaend in daardie geval. Nie vreesaanjaend met redding en so aan nie, maar om werklik God se plan met ons as in die wêreld en wat vir ons voorlê en wanneer dit gaan gebeur en hoe dit gaan gebeur. Dit is alles saamgevat. Ek gaan nou verder daaroor praat, maar net interessant, net om te begin. Het julle geweet dat die Bybel bestaan omtrent 2/3 van die Bybel bestaan uit profesie. 2/3. En Openbaring is ook 'n profetiese boek. En dit is die enigste boek wat werklik omdraai en sê, lees my, leer my, leer van my, en ek sal jou seën. Het julle dit geweet? Ja, dis Openbaring. Maar Openbaring is die groot prentjie van wat Daniël begin skets het. Nou, ek het so rukkie teruggepraat oor wat die situasie van daar is soveel gelowe. Maar die groot situasie is, die groot punt is, wat onderskei ons as Christene van daardie gelowe? Nou, ek probeer nie een teen die ander een afspeel nie, mense, asseblief. Wat ek probeer doen hierso is dood eenvoudig om te sê, 2/3 van die Bybel bestaan uit profesie. En as een van daai profesie vals is, of nie korrek is nie, dan is die hele Bybel vals. So die Bybel het homself, en die Heilige Gees, het werklik uitgegaan om te sê, toets my, kyk of julle my kan uitvang waar ek verkeerd deur my profete vir julle gesê het. Kyk of julle dit kan doen. Want God ken nie vir die einde van die begin van die einde, mense. Dis so eenvoudig as wat dit is. Nou, daar's een profesie snaaks genoeg, wat wel in een boek kom, en dis in die Koran. En in die Koran is daar een profesie wat sê, hulle wag vir Imam Mahdi. Dis al. Nou, dit is nie 'n profesie nie. Dis nie wat hulle geleen het in die Bybel, want hulle almal hierdie gelowe verwag 'n redder om te kom. Maar die Mahdi's, dit is waarvoor hulle wag, en dit is waarvoor baie van die onluste en onruste en geweld en goed in die Midde-Ooste aangaan. Dit is juis, omdat dit profesie is, wat ons mense nie ken nie, en nie verstaan nie, is dit hoekom die moslims so verskriklik te kere gaan, want hulle glo dat hulle Mahdi sal kom, wanneer die wêreld 'n totale chaos is, en hulle help om te kom deur daardie chaos te skep. Ek wil dit maar net genoem het. So, dit is die agtergrond. So ek wil nou vanaand se program, miskien volgende week se program, ek weet nie, spandeer om profesie te verduidelik. Hoe werk dit? Wat is dit agter dit? Ek kry ongelukkig die situasie dat
Wanneer ek hierdie boodskappe bring, is daar mense wat sê ek gee te veel inligting. Ek het al probeer, dan gee ek minder inligting, en ek hartlik meer deur die hele proses. En dan kry ek mense wat sê, maar Pieter, jy sê baie dinge, maar jy bewys dit nie, jy gee nie vir ons skrifte nie, jy sê nie vir ons waar jy van dit kom nie. So dit maak dit iets wat moeilik. So wat ek besluit het, is ek gaan dit gee en bewys, sodat julle op julle tyd later, wanneer hierdie program weer heruitgesaai word, of moontlik op YouTube kom, julle dit weer kan luister en dit naspeel. Want ons is nie besig hierso met ligtelike dinge nie. Ons is besig met diep sake. 2/3 van die Bybel is ons mee besig. En dit help nie om probeer net vinnig deur dit hardloop. En ek hoop julle aanvaar dit so, regtig. Nou wat is profesie? Dit is die eerste vraag. Wat is profesie nou eintlik? Profesie is niks anders as die geskiedenis van die wêreld wat vooruit geskryf is nie. Dit is profesie. Dit is asof jy, hoe kan ek dit stel, 'n koerant oopmaak, wat in 1980 geskryf is, en jy sien dinge wat gebeur het, en dan weet jy vandag, is daar, hoe werk dit so. Die Bybel het vir ons duisende jaar terug gesê wat gaan gebeur. En dit is nou presies wat nou besig is om te gebeur. Maar ek gaan 'n bietjie later daarop aangaan. So ek wil maar net gesê, profesie is geskiedenis wat vooruit geskryf is. Nou profesie plaas God in 'n situasie waar hy nie uit kan verander nie. So die profetiese woord staan vas. Nee, jy kan nie vandag so sê en môre so sê nie. Die Bybel kan nie vandag een ding hier sê en 'n ander ding daar nie. Jy kan nie een paus skryf wat vandag sê dat hierdie ding is 'n sonde en dan kom die volgende paus en sê dit is nie 'n sonde nie. So profesie is werklikheid. En dit is deur profesie wat Daniël destyds in staat gestel het om die heidense koning Nebukadneser in sy droom te help. En daardie drome. Nou wat het Daniël van profesie gesê? Daniël 2, ek dink is 45, het so gesê, net soos u gesien het, dat sonder toedoen van mensehande 'n klip van 'n berg af losgeraak het, wat die yster, die koper, die klei, die silwer en die goud verbrysel het. Die groote God het aan die koning bekend gemaak wat hierna sal gebeur, en die droom is waar en sy uitlegging is betroubaar. Dis wat Daniël gesê het. Nou ons sal later praat oor die klip wat losgeraak het, maar dis wat Daniël gesê het, dis betroubaar. Nou gaan dit verder. Nou, dit is in profesie, is tweeledig van aard. Dit is nommer 1, beskrywend, en dan die tweede gedeelte is voorspellend. Die profete wat beskrywend en voorspellend, dit hulle voldoen aan die vereiste. Hulle het insig en idee. Dit is ook die natuurlik beskrywend en voorspellend. Ek gebruik nie ander woorde. Hulle profetiese uiting was nie die volgens hulle eie denke nie, maar wat hulle gekry het direk van die Heilige Gees. So profesie kom nie uit die mens uit nie. Profesie kom uit God uit die Heilige Gees. Die Heilige Gees het dit aan die ou profete geopenbaar. Nou natuurlik, die Heilige Gees is die derde persoonlikheid in die Godheid, né? Nou, hier wat hy sê, hy is natuurlik die Heilige Gees geopenbaar. Kom ons kyk 'n bietjie. 2 Petrus 1 vers 21 sê, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie,
maar deur die Heilige Gees gedrywe, het die heilige mense van God gespreek. Jy sien, dit kom uit die Ou Testament, dit kom in die Nuwe Testament. Nou, die belangrikheid van die studie van die profetiese skrifte word gesien, wanneer ons onthou mense, dat 2/3, en ek het dit nou genoem, maar gaan weer noem, 2/3 van die skrifte is profeties. Dit is of 'n tipe, of 'n simbool, of 'n direkte verklaring. En dat meer as 1/2 van hulle nog onvervuld is. En as daardie wat alreeds letterlik vervul is, letterlik, as die profetiese verwysings na die eerste koms van Christus letterlik in vervulling gekom het, natuurlik sal daardie ook wat nog moet kom, letterlik in vervulling gaan. Hulle sê profet in die profesie, profetiese woord is letterlik. Dit is God se woord aan ons, om te sê, dit is wat gaan gebeur. Wat natuurlik die Bybel nie sê nie, en dit wil baie mense struikel, is die presiese tyd wat dit gaan gebeur. En daarom kom baie mense, en hulle probeer tyd vasstel. Sê, dit gebeur dan, en dit gebeur dan. En dit is wat Jesus kom, en dit is wat, daai tipe van goed. Hulle probeer vasstel. Dis nie wat profesie is nie. Profesie is wat sê, wat gaan kom, maar nie noodwendig die presiese tydstip nie. So ek hoop ons verstaan daardie punt, né? Nou, wat ook natuurlik baie belangrik is dat die eerste helfte van die Bybel se 2/3, so kom ons sê om by 1/3, is alreeds in vervulling getree. So daar is nog 1/3 wat in vervulling getree moet word. Nou hierdie laaste helfte is juis nou besig in baie opsigte om in vervulling te kom. En dit is hoekom ek oor die boek van Daniël gaan gesels. Sodat ons kan meer en meer sien hoe en wat gebeur op hierdie stadium van die lewe. Nou, indien ons dan sou weet wat God se toekoms vir ons is, dan sekerlik moet ons die profetiese skrifte bestudeer. Of bly ons in daardie klas by die apostel Petrus gesê het, hy noem dit gewillige onkunde. Ja, dis 'n groot woord daai, né? Gewillige onkunde. Nou, hoekom gebruik hy daai woord? Want hy sê ten einde onkunde as 'n verskoning vir optrede te bied. Ek het nie geweet nie. Né? Nou sê Petrus verder, dat ons in 'n donker wêreld leef, en hy het natuurlik verwys na hierdie tyd, en het die versekerde woord van profesie nodig. Ons het die versekerde woord van die profesie nodig om lig te bring oor die stormagtige see van hierdie tyd. Want dit word erger en erger en erger, en ons weet nie hoekom nie. Want ons lees nie, en ons gaan nie in die woord van God en wat hy vir ons gegee het nie. Nou Petrus 2 sê, nou dat is 3:19, en ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle tog moet ag gee, soos op 'n lamp wat in die donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Terwyl julle veral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie. Dan kom ek weer, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees. Moet ons dan maar nie vergeet dat geen profesie van die skrifte
is van enige private interpretasie nie. 2 Petrus 1 sê, dit wil sê geen profesie staan aan afsondering nie, maar moet altyd in harmonie met die hele liggaam van profesie, die totaliteit van die profesie in die Bybel, daarop geïnterpreteer word. Dit moet nie geïnterpreteer word om te pas by 'n teorie van kultusse, of soos die kerkdenominasie voorskryf nie. Julle weet, dit word genoem, en ek gaan 'n Engelse woord gebruik, the grasshopper method. Grasshopper beteken, jy spring van een na die ander. Jy het nie 'n vaste punt nie, jy dwaal rond en jy soek hier en ek noem dit amper die hen situasie. Jy pik hier en pik daar en skrop hier en skrop daar. So dit is wat vir my moet word. Want dit is waar ons probleme kom in die profesie en in die Bybel. Omrede ons nie verstaan hoe dit in mekaar steek nie. En dit is wat ek wil probeer doen. Ek wil vir julle wys, so oor die paar weke, hoe fantasties hierdie goed in mekaar inpas. Hoe so duidelike prentjie geskets word vir ons oor wat aan die gang is, oor wat God vir ons beplan. En as ons nie kan vashou, mense, wag daar 'n glorielike tydperk vir ons. Nie op aarde nie. Nee, maar hierdie gee vir ons die hoop, die salige hoop, dat ons weet wat aan die gang is en dat ons nie bevrees moet word nie. Nou, ek wil net verder gaan. Daar is geen vorm van bose lering, mense, of praktyk wat nie volgens hulle sien en oënskynlik mag eis dat selfs skriftuurlik kan steun nie. Nou, wat beteken dit? Dit beteken presies wat ek nou net gesê het. Jy kan, as jy een teksvers vat, kan jy 'n ding daarom bou. Want dit is wat die teks sê. Maar dit is nie wat die teks sê nie, want jy moet hom as 'n geheel neem. Die hele ding moet saam een volledige prentjie vorm, want die een profesie ondersteun die ander ene. En as een nie die ander ondersteun nie, dan kom maar verwarring. En dit het wel so baie dinge verkeerd gaan met ons mense. Ons verstaan nie. En ons luister wat mense sê, ja maar julle weet die woord sê so. Maar dis nie wat die woord sê nie. Hy word uit konteks uitgehaal. Nou ek sê weer, ek is besig om hierso die grondslag te lê. Dat julle kan verstaan, voor ek aangaan na die dieper dinge van Daniël. Nou, om net te sê, en laat ek hierdie volgende reël van profesie baie duidelik stel. Profesie is letterlik. Met ander woorde, dit gaan gebeur, of dit het gebeur. Nou daar is nou ongelukkig mense wat nou probeer om hierdie hele profesie situasie af te water. Deur te sê, luister man, profesie is allegories of geestelik. Die Bybel is 'n geestelike boek. Ons moet nooit die Bybel letterlik opneem nie, letterlik sien nie. Die Bybel is niks anders as 'n geestelike boek nie. So hulle sê, lees hom allegories. Nou wat beteken allegories? Jy vat 'n ding en jy sê, ons moet die geestelike deel vat. Nou vra ek maar net mense, so in die Rooi See nooit gebeur nie. Hoekom sal daardie ding in detail bespreek word as die Rooi See nooit oopgegaan het vir die Israeliete om deur te trek, terwyl die Egiptenare agter hulle aanjaag nie? Het dit nooit gebeur nie? Is dit allegories?
En dit sê dit maar net God het die bates oop geskei in jou gees. Ek vra maar net. Nee, profesie is nie allegories nie. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. As ons gaan kyk, wat het God vir Abraham gesê? Gaan kyk ons in Genesis 15:13, dan sê hy, daarop sê hy, God vir Abraham, weet verseker dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in die land, wat aan hulle nie behoort nie, maar daar sal hulle dienaar wees en verdruk word. 400 jaar lang, daar word tyd gegee, alles word gegee, die profesie kom uit, sowel as beskrywing, alles, maar ek sal ook die nasie oordeel aan wie hulle diensbaar moet wees, en daarna, nou hier sê daai hulle uittrek, praat hy van Israel, met baie goed. Maar jy, Abraham, sal na jou vaders gaan in vrede. Jy sal in goeie ouderdom begrawe word. Nou, presies wat ek nou gepraat het van Israel, die Jood in Egipte. Hier noem God dit vir Abraham. Profetiese woorde, dat hulle gaan verdruk word. Maar, op die einde van hierdie tydperk, sal hulle skatte ontvang. Hy sê, en daarna sal Israel hulle uittrek met baie goed. Nou kom ons kyk of dit nou so is. Nou gaan kyk ons na Exodus 35. En die kinders van Israel het gehandel volgens die woord van Moses. Hulle het van die Egiptenare silwergoed en gougoed en klere geëis. En die Here het dit aan die volk guns verleen in die oë van die Egiptenare. En die het hulle versoek ingewillig. So het hulle dan die Egiptenare beroof. Nou hier kom jy in Genesis, maak God 'n belofte. Hy sê julle gaan verdruk word, maar hy kom met 'n belofte en sê julle gaan redelik ryk wees as julle uit Egipte uittrek. Dis nou gedoen. Nou kom hulle in die Exodus. En nou gaan hy aan. En hier vertel dit die verhaal dat wat God in Genesis gesê het, uitgevoer is en in vervulling gekom het in Exodus. Nou is dit dan nou allegories, is dit dan nou geestelik, is dit dan nou, ek weet nie wat nie? Nee, dit is nie. Dit is letterlik. Nou kom die vraag, as ons na hierdie geskiedenis kyk, hoe kan die profesie teenstaan en dit nou allegories of geestelik wil afmaak? Jy sien, dit is wat die woord so wonderlik maak, want nou vra ek hierdie vraag. En die hele Exodus boek dan nou nie werklik gebeur nie. Het dit nie gebeur nie. En die mense wat so vas staan op al allegoriese punte, ek vra julle vanaand, indien julle inluister. Kan julle vir my vanaand sê, Exodus het nie gebeur nie? Is daai situasie rondom Moses en Farao, is dit nie gebeur nie? Dit is die vraag, want ons moet verstaan, dat as ons nie die feite in die oë kyk en weet, dat die profetiese woord letterlik is, dan het ons 'n probleem en kan ons net sowel 2/3 van ons Bybel weggooi en dan sit ons met 'n derde en nou ja,
is dit dan, wil ons net 'n derde van die Bybel hê? Is dit wat ons wil hê? Is dit wat nodig? Want is uit hierdie derde van die Bybel wat die kerke vandag net preek. En baie van hierdie is beloftes aan God, aan jou, ek sal jou versorg, ek sal dit, ek sal dat. Maar wat hulle nie vir jou sê nie, is oppas, moet nie God se woord verdraai om jouself te pas nie. Dit is waar die probleem kom. Ons verdraai die woord om ons te pas, maar God se woord staan vas. So, ek wil maar net sê, ek dink, as ons vandag kon teruggaan in die geskiedenis, en daardie Israeliete, die Jode wat uit Egipte uitgekom het, as ons hulle sou vra, sê vir my 'n bietjie, daai swepe wat oor julle rug geknaag het, was dit geestelik, of was dit werklik? Ek sal daai vraag opvra. Kyk, ek het nog baie vrae vra rondom hierdie situasie, maar nou ja, ek glo nie dit wat ons doel is nie, né? Nou, kom ons kyk wat is die vereiste van ware profesie. Wat is die vereistes daaraan verbonde? Kan ons nie net sommer net slapjack wees nie, dan moet sekere reëls wees. Nou goed, daar is ten minste wat ek van weet, en wat ek bestudeer het, 5 reëls, wat moet bepaal en waaraan profesie getoets moet word. Dit moet bekend gemaak word voor die vervulling. Met ander woorde, jy kan nie na 'n ding gebeur het en sê, ja, maar nou maak ek 'n profetiese uitspraak op hierdie ding. Nee. Daar moet gesê word, of hy moet voldoen aan die punt dat daardie profesie moes uitgespreek gewees het, en het moes aangeteken gewees het, voor dit in vervulling kom. Nou kan mense dan sê, maar weet jy, mense kan ons sien dinge gaan gebeur. Ons kan ons sien, kom ons vat Suid-Afrika, ons het 'n redelike goeie insig wat in Suid-Afrika aan die gang is, so ons kan uitsprake maak, en die kanse is dat van hulle gaan waar kom. Maar jy sien weer eens, is dit nie so eenvoudig in die Bybel nie. Dit moet buite alle menslike denke wees, dis nommer 2. Met ander woorde, dat moet nie wees wat ek nou net gesê het, ons weet wat in Suid-Afrika aan die gang is, so ons kan redelike uitsprake maak, en sê dit is wat die woord sê, en dit is God het van ons openbaar, en ons is nou die profete in hierdie land, en God het dit aan ons openbaar, so ja, en dan gebeur dit nie, en dan word die woord van God in twyfel getrek, nie die mens nie. So die tweede punt is, dit moet buite alle menslike denke wees. Nommer 3, dit moet besonderhede gee. Met ander woorde, moet vir jou detail gee, dat moet vir jou sê wat gaan gebeur, hoe dit gaan gebeur. Nou, dit moet dit wees. En dit is wat ek nou net vir julle gelees het in Genesis en Exodus. Dit is presies wat dit moet wees, dit moet besonderhede gee. Dit help nie ons sê die wêreld gaan vergaan. Dit beteken niks. Hoe gaan die wêreld vergaan? Wat gaan veroorsaak dat die wêreld gaan vergaan? Julle verstaan wat ek probeer sê. Dit is wat profesie so kosbaar maak. Want hoe ek het sien is, soos 'n trop skape met 'n herdershond. Nou die herdershond jaag die skape aan, dan probeer hierdie skape hierdie kant toe gaan, en dan kom die Bybel wat die herdershond is, en hy klap hulle terug, en jaag hulle terug, in daardie rigting. Dan kom 'n ander, en hulle wil uittrek, en dan gaan daardie hond en keer hulle weer aan. En so gaan hulle in die regte rigting. En dit is wat die Bybel doen. Met elke reël wat hy neerlê, maak dit moeiliker vir daardie mense om uit te trek.
En natuurlik nou die maklikste uitweg is hulle sê, dit is allegories. Nommer 4, en hier is nou nog 'n doodsteek. En genoegsame tyd moet verloop tussen die publikasie van hierdie profesie, hierdie uiting van die profesie, hierdie weergee van die profesie en vervulling. Daar moet 'n tyd verloop. Jy kan nie vandag 'n profesie maak en binne 'n week is hy nou uit en dan is dit nou God se profesie. Ek praat van Ou Testamenties, mense. Ek wil nie betrokke raak nou in die profetiese bediening van vandag nie. Ek praat nou oor profetiese woord in die Bybel. So daar moet 'n genoegsame tyd wees, sodat mense nie kan sê, maar jy luister, jy het afleidings gemaak en nou is jy maar per ongeluk in die kol. En dan, nommer 5, daar moet 'n duidelike en gedetailleerde vervulling van die profesie, en hier kom die woord, in elke opsig wees. Kan julle sien hoe moeilik is dit om hierdie profesie net af te maak? Met ander woorde, ek gaan nou later daarby kom. Maar net om hier net te illustreer. Daar is met Jesus se laaste dag of week op aarde, is daar 16 profesieë uitgespreek. En van daardie 16 moes 16 vervul word. Het jy 15 gehad wat vervul was en een nie, dan was alles verniet. Verstaan julle? Daar 16 profesieë en daarom moet daar 16 vervullings wees. Daar kan nie 16 profesieë wees en 15 vervullings nie. En dit is hoe nou die Bybel hierdie ding stel. En dis hoekom ek altyd sê, dit is wat ons Bybel verskillend maak van al die ander geskrifte. Want hulle sal nie waag om dit te doen. Ja, hulle sal nie. Want hulle sal baie vinnig uitgehaal word. Want daar is net een wat hierdie profesie kan uitbring. En dis God, die Heilige Gees. Dis al. God die Heilige Gees. Want God lewe nie in ons tydvlakke in goed nie. God is Gees. So ek huiwer om dit te sê, maar ons wil God in ons tyd en plek gebonde hou. God is nie in ons tyd gebonde aan hierdie aarde nie. God is nie. Die woord sê dit so, dis 'n Spreuke wat dit sê, of dit Psalms. God hou die hele heelal in sy hand. Kan julle dink hoe magtig dit is? Dit laat my maar net vinnig dink, en ek weet ek dwaal so nou en dan 'n bietjie af, maar ek hou daarvan om te gesels. Dat hulle het nou, ek gaan dit maar Engels gebruik, want ons verstaan nie Engels, né? 'n black hole afgeneem, die nuus was vol daarvan en so aan. Maar daardie black hole, sê hulle, is 55 miljoen ligjare ver weg van die aarde af. Om dit anders te stel, toe daardie lig wat hulle hier op aarde opgevang het daardie lig al 55 miljoen jaar getrek, beweeg. Kan julle dink, en dis nie die verste punt van die heelal nie, dit is maar amper ons bure. Nee, ek praat van die Melkweg en die konstellasies en so aan.
Hulle is amper ons bure. Dit boggle 'n mens se gedagtes. Ons brein is te klein om hierdie dinge te verstaan. Nou, ek gaan nou nie oor black holes praat en event horizons nie, maar ja, net interessant. Wat ek probeer sê is, met Jesus, dat daar 16 profesieë vir sy laaste week, en al 16 is volbring. Kom ons kyk vinnig wat was hulle. Julle gee nie om nie, né? Ek kom net vir julle gee. Jesus, die Bybel het gesê, Jesus gaan verkoop word vir 30 stukke silwer. Dis Sagaria 11:12 het dit gesê. Die Bybel het gesê, hy word verraai deur 'n vriend. Ons weet, Petrus dan verraai, in Psalm 41 vers 9. Verlaat deur sy disippels, Sagaria 13:7. Hy is beskuldig deur valse getuienis, Psalm 35:11. Hy was stil voor sy aanklaers. Nou ja, dit is Jesaja 53:7. Spoeg en mishandel. Ja, dat is hom gespoeg aan al hierdie dinge. Jesaja 53. Hande en voete geprik. Nou, ons weet, die naels is daardeur geslaan, hè. Dis Psalm 22:17. Sy klere verdeel deur die lot. Psalm 22:19. Hy is geterg deur sy vyande. Psalm 22 vers 7 en 8. Hy is gul gegee in asyn. Psalm 69 vers 22. Hy het gebid vir sy moordenaars. Jesaja 53:12. Daar het nie een been in sy liggaam gebreek nie. Psalm 34:20. Nou ja, dis nou 12. Ek gaan nou aan, maar ek wil net interessant vra hierso. Het julle dit geweet? Nee, daar's nie 'n been in sy liggaam gebreek nie, want was 'n been in sy liggaam gebreek, was hy die onperfekte offer en kon hy nie sy offer aanvaar word nie. Het julle dit geweet? Dit is so fyn hierdie profesie strek. Want was slegs een been in sy liggaam gebreek, net een. Nou julle weet hoe sy geslaan gewees. Hy sê hy kon sy beenere sien. Dit beteken, daar was vlees wat van sy beenere af. Menslik gesproke, moes sy beenere vergruis gewees het. Maar daar was nie een been gebreek nie. Dit is interessant, né? Hy was gekruisig saam met diewe. Jesaja 53:12. Hy het gehuil. Psalm 22:2. Sy kant is geprik. Sagaria 12:9. Jy weet dit waar die spies aan gegaan het, né? En dan nommer 16, hy is begrawe as 'n ryk man. Dit beteken nie hy was ryk nie, dit beteken as 'n ryk man. Jy weet hy was in die graf van 'n ryk man begrawe. Dit was 16. Ek het van dit deur gehardloop. Nou wat interessant is, volgens die wet van gemiddeldes en saamgestelde gemiddeldes, is die kanse 1 uit 65,536 geleenthede. 1 uit 65,536 dat al hierdie profesie vervul kan word in een enkele individu. Nou ja, dit is groot syfers daai. En julle weet, want net wanneer ons dink dat hierdie profesie was net hierdie 16, en dit slegs aan Jesus se laaste week. Wat nou van die ander? Wat van al die profesieë wat van sy geboorte tot sy dood was?
Daar's baie. Ek het so rukkie terug daaroor gesels, so ek gaan nie nou weer gesels. Nou, hierso is ook nou nog 'n baie interessante punt. Dat die meeste van hierdie profeseë is gemaak tussen 1000 jaar voor Christus tot om en by 600 jaar voor Christus. Daarna het nog gekom, maar die groot tros, ek praat nou van die geboortes en so. 1000 jaar voor Christus en tot 600 jaar ook voor Christus is hierdie profeseë wat ek vir julle gelees het gemaak. Nou, as julle my sê dat dit voldoen nie aan hierdie punt van wat ek genoem het, van dat daar moet 'n redelike tydperk verloop voordat tussen die profesie en die volbringing van die profesie moet daar 'n redelike tydperk verbygaan. Nou ek glo natuurlik dat dit is voldoen. As jy 1000 jaar voor die tyd hierdie dinge vas lê, dan is dit nie moontlik dat jy uit jou mens dat jy dit kon opbring nie. So, dit moet vir ons werklik stof tot nadenke wees. Weet jy dat ek glo nie die mense wat 600 jaar gelede geleef het en die wat 1000 jaar gelede geleef het mekaar geken nie. Ek glo nie hulle het geweet van mekaar. So dit is nie asof hulle in 'n kamer gesit het en elkeen sy storie geskryf het nie. Dis in verskillende tale, verskillende plekke, verskillende tye. So te sê, sodat hulle kon nie, selfs van die wat in dieselfde tyd geleef het, kon nie by mekaar uitkom nie. So, dit is verstommend. Ek kan maar net dood eenvoudig staan en verwonder oor hoe is dit moontlik. Maar julle sien die wat moontlik maak, as die Heilige Gees. En ek sê weer, dat wat die verskil maak tussen ons, die Christen, die wedergebore Christen, wat die Heilige Gees in ons het, en die ander gelowe. Ek wens ek het tyd gehad dat ek weer daaroor kon net 'n bietjie verder inlig vir die wat my boodskap daaroor gemis het, maar ek het nie. Nou, wat ek nou tot dusver genoem het, is daar waaragtig nog mense wat onderaan sê die Bybel is vals. Nou, hoe hulle dit kan sê, is dood eenvoudig aan onkunde. Onkunde omtrent wat werklik in die Bybel aangaan. Want jy sien, jy kan nie Jesus erken as God en as jou saligmaker, as jy nie die Heilige Gees het nie. En as jy die Heilige Gees verwerp, sê God sal uit die leuen stuur, en jy sal die leuen glo. Die woord waarsku ons om nie teen die Heilige Gees te sondig nie. Want die Heilige Gees is sag. Hy is 'n Heer, met ander woorde 'n gentleman. Hy is baie sag, hy is baie teer. En hierdie mense wat so teen hom uitvaar, God laat dit nie doen nie. En dit is natuurlik waar dit vanaf kom. Ek sien nou, hier op die nuus, dat daar is nou weer 'n persoon, wat nou wil voorstel dat elke Christelike vakansiedag in Suid-Afrika verban moet word. Wat my opgeval het, is dat elke Christelike dag. Want jy sien, hulle is grootmond op Christendom, maar hulle sal nie waag om dit
van Openbare verhoog teenoor die moslims te sê nie. Hulle sal dit nie waag nie. Hoekom doen dit oor die Christen? Hoekom is Jesus se naam 'n vloekwoord geword? Het julle al gewonder daaroor? Hoekom is sy naam 'n vloekwoord geword? Ag, is maklik. Want hulle probeer hom afbreek, want hy is die ware God. En daarom probeer hulle alles om hom uit te bring. Maar dit is natuurlik nou 'n ander storie en ek is besig om 'n bietjie weer af te dwaal. Nou, die student, as jy wil begin kyk in die profesie, moet jy ook verstaan dat jy moet die woord reg sny. Rightly dividing the word. Die Bybel stel dit ook. Dat ek 'n ou gekry wat vir my gesê het, nou Pieter, wat se twak praat jy, my sny nie aan die woord nie. Eens Openbaarheid totale onkunde van wat die woord beteken en wat jy bedoel as jy sê om die woord reg te sny. Nou dan word hierdie teks aangetaal om nou te wys dat die Bybel is alles een. Jy kan nie aan hom enigstens beperk nie. Nou as 2 Timoteus 3 sê, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. Nou, wat nou hier aan die gang is, nou sê hulle, maar kyk, hier sit die hele Bybel is, so met ander op met die wet onthou, ons, nou natuurlik as nou die Jood nie hier, en ons is nou onder die wet, en jy weet, tiendes en al die dinge. Nou wil ek net sê, terwyl, en alhoewel dit vir ons geskryf is dit nie alles aan ons gerig nie. Deel van dit is gerig aan nommer 1, die Jode. Deel van daarvan is aan die heidene, en 'n deel daarvan aan die kerk. Nou, hierdie 3 behels die 3 klasse waarin die mensdom verdeel is. En dit verstaan ons ook nie. Ons verstaan dit nie. Daar's 3 klasse. Die Jood, die heiden en die kerk. Ek wil hê julle moet dit net onthou. Nou, 1 Korintiërs 10 sê, wees geen oorsaak van struikelblok vir die Jode of Grieke. Nou Grieke wat beskou as die heidene, of vir die gemeente van God. Nou, ek dink daar's 'n baie duidelike verskil as ons nou kyk na alles. Tussen die Jode en heidene. Ek glo nou nie jy sal stryd dat dit is 2 verskillende faksies nie. Nou, terwyl die kerk weer is ook daar. Nou die kerk is nou natuurlik nou saamgestel uit die Jode en heidene. Dit waar die kerk saamgestel is. Nou die kerk is saamgestel as 'n nuwe liggaam. Moet nou nie die mekaar raak. Die heidene, daar was eers 2, die Jood en die heiden. Die heiden was alle nasies wat nie Jode was nie. Want God het Abraham geroep uit 'n sondige wêreld om hom 'n volk te stel. Nou, Jesus het toe gesterf aan die kruis en het die heidene nasies die geleentheid gekry om gered te word deur die bloed van Jesus Christus. So alhoewel jy praat van die heidene nasie, praat jy nie van 'n ongelowige as sulks nie, maar die nie-Joodse volke. En in die nuwe dispensasie, en slegs in die nuwe dispensasie, die genade dispensasie, vorm die Jood en die heiden, die kerk,
Met ander woorde, jy word gered deur die aanvaarding van Jesus Christus. Ons gaan later oor dit praat, dat skei weer van mekaar. Nou, die kerke is nie onderwerp, of laat ek sê, die kerke is nie die onderwerp van maar die openbaring aan die Nuwe Testament. Die las van profesie is die Jode. Palestina, Jerusalem en Messia. Die profesie gaan baie in die ou tyd oor die Jood. Selfs Openbaring gaan baie oor die Jood, want jy sien by Openbaring kom jy eindig van die genade-dispensasie en keer jy terug na die Joodse dispensasie. Maar weer eens sal dit later verduidelik. So dit is baie belangrik as jy die skrifte wil bestudeer, om nie te mekaar te raak. En dit is hier presies waar die vervangingsteologie inkom. Want die kerk wil eis wat aan die Jode behoort. En die heidene, die nie-Joodse mense, hulle noem hulle in Engels Gentiles, dit is 'n baie makliker woord, Gentile. Hulle noem hulle nie sinners of unbelievers, nie, hulle noem hulle Gentile. Afrikaans gebruik ons die woord heiden. Nou, ons moet versigtig wees, en dis waar het inkom jy die woord regs. Nou, jy moet weet, wat is vir nommer 1, wat is vir die Jood, wat is vir die heidene nasies, en wat is vir die kerk. Nou, die kerk, weer een, dit is die eklesia, dit is die uitverkorenes van God, dit is die gereddes. Nie die kerk waar jy kan aanbid elke Sondag nie. So, en ek sien my tyd is alweer besig om uit te hardloop, en ek het nog 'n bietjie so kom. So, kom ons vat net vinnig saam. Die hele geskiedenis van God se volk Israel is gegee in die Bybel. Hulle is die aardse mense uit hulle geroep in Abraham, en vandag se tyd het hulle ook weer geskiedenis. Hulle hergeboorte as volk in 1948, bekering en herstel van hulle eie grond en hulle toekomstige aarde verheerlikheid, is alles die onderwerp van profesie. Ons beleef vandag die vervulling, letterlik, van die Joodse profesie, al is daar baie wat dit verwerp. Die tweede punt, die profetiese geskiedenis van die heidene nasies is soos uiteengesit in die boek van Daniël. Die boek wat ons gaan bestudeer, mense. Hierdie huidige bose tyd en die wyse van sy einde is ook die onderwerp van profesie. Hier praat ek van Openbaring, né? Dit bemoedig ons dus as ons weet oor die toekomstige gebeure wat kom. Daarom het God 2/3 van sy woord aan profesie spandeer. So ek het dit genoem, maar kom ons sê maar net weer. Ons werk op 'n manier en ontken dus 2/3 van die Bybel. Ons hang net 1/3 aan. So dit is gevaarlik. Jy kry nou die situasie dat mense wend tot fortuinvertellers en mediums om inligting te kry. Terwyl God ons daarteen waarsku. Terwyl die woord sê ons het 'n meer sekere woord van profesie. Maar ons verwaarloos dit. Nou as gevolg van die verwaarloosing van die studie van profesie, is dit die rede hoekom daar so baie verskille is. Skeptisisme en so aan is wyd verspreid. Ek wil amper so sê, dat sou ons aandag gegee het aan 100% van die Bybel, en nie net 1/3 nie, dan sou baie van hierdie situasies wat vandag in die wêreld bestaan, en soveel gemeentes en soveel denominasies, nie daar gewees het nie. Maar omrede ons gedeeltes vat wat ons pas, 'n teologie daaraan bou, skei ons af en vorm ons eie kerk.
Dit is nie wat God wil hê nie. Nou, die verwaarlosing van die profetiese woord. Luister wat ek sê, die verwaarlosing van die profetiese woord, mense, dat mense onkundig van God se plan en doel oor die eeue heen. En maak dit maklik vir Satan om ons aan te val. En ons op verkeerde paaie te vat met valse besluite. En daar is so baie mense wat van my al gesê het, hier kom 'n groot herlewing en ja, ek het al baie die gesprek gehad met pastore en predikante. Hier kom 'n groot herlewing in die wêreld. Dan sê ek vir hulle net die volgende. Goed? Ek hoor wat jy sê en ek hoop jy's reg, maar sê net my, wys vir my in die Bybel waar sê dit. Wys net dat vir my asseblief. Waar sê dit, daar gaan 'n groot herlewing kom? Die skrif sê vir my twee dinge. Nommer 1, kyk, die oes is ryp, maar die arbeiders is min. Die tweede ding, hy sê eers moet die groot afval kom vir die man, die antichrist, om geopenbaar te word. So om kerk toe te gaan en so aan, beteken nie dat jy is nou 'n herleefde Christen nie. Slegs wanneer jy Jesus Christus as 'n persoonlike saligmaker ontvang en aanvaar en die Heilige Gees aanvaar en laat in jou kom woon. Dit is slegs dan wat jy dit kan sê. En dit is wat ons nie doen nie. Ons glo dat ons is gered omdat ons in dieselfde gemeente sit as ons voorvaders. Ons oupas, tante, oupa's, waar ons is daar. Maar ons verwaarloos die profesie en ek het dit genoem, Openbaring is die enigste boek wat 'n totaal profetiese boek is wat jou 'n seën laat verkry. Sou jy die moeite doen om dit te bestudeer. Ek hoop julle gaan saam met my deur hierdie pad stap. Ek het vandag nou net die grondslag gelê, net om vir julle te wys dat die profetiese woord staan vas, hy is waaragtig, is korrek, en as ons dit vat, soos Paulus sê, dan is dit 'n lamp vir ons voet wat in die donker skyn. Nou jy weet, as jy die donker loop sonder enigiets, jy stamp jou toe in 'n pimpel en perf, die nerve waai. Nou die profetiese woord, wat moet dit, want jy kan sien waantoe alles beweeg. So asseblief, ek hoop julle sal by my aansluit. Volgende week gaan ek begin gesels op die boek Daniël. Ek groet julle in die wonderlike naam van ons Here Jesus en wens julle 'n aangename week toe. Maranatha.